Goeiedag vriende, Gerard hier, en ons trek vandag by 2 Timoteus 2 vers 20 tot 26. Nou in hierdie gedeelte gaan Paulus aan met voorskrifte vir Timoteus as jongman, as leier en as leraar, en is altyd goed om te onthou as Paulus Timoteus probeer help, is dit omdat hy ook die gemeente wil help om te word wat hulle bedoel is om te wees. Een van die beelde wat Paulus gebruik in gisterse gedeelte is, ons vertaling vertaal het nou, Timoteus moet iemand wees wat die woord van die waarheid reg sny, maar die beeld is meer soos iemand wat deur 'n beboste deel stap en hy kap 'n pad oop. Timoteus moet deur dit wat hy doen 'n pad oop kap vir die woord wat hy aan mense verkondig, wat hy mense leer. Waar Timoteus gaan, moet dit makliker word vir mense om te glo dit wat hy hulle leer. Hoe moet Timoteus dit regkry? Die twee goed wat Paulus uitlig is, Timoteus moet versigtig wees vir begeertes van 'n jong man en hy moet let op hoe, die manier hoe hy mense leer. Die begeertes van 'n jong man, 10-10-1, baie begeertes daarby ingesluit, maar natuurlik veral ook seksuele begeertes. En vriende, in Paulus se denke is daar niks sondigs aan seksuele begeertes nie. Dis 'n geskenk van God af. Maar almal van ons het al gesien, dat as jong mense net agter dit aanloop, dan los dit 'n merk in hulle lewens. En Paulus lei die jong man Timoteus, ongetroude jong man, om eerder na ander ook kragtige goed te jaag. Goed wat ook jou lewe kan vorm, maar dit vorm jou in 'n manier dat jou lewe nou iets beteken in hierdie wêreld. Kragtige goed soos geregtigheid, geloof, liefde en vrede. En as Timoteus na daai goed jaag, hy gaan sien, hy vind homself deel van 'n groter groep, 'n groter gemeenskap, mense wat die naam van die Here uit 'n rein hart uit aanroep. Dit pas so by gister se gedeelte, dat almal wat die naam van Christus, die naam van die koning noem, laat hulle afstand doen van dinge wat nie pas nie. Mense wat die naam van die koning aanroep, jaag na dinge, geregtigheid, geloof, liefde, vrede, wat hulle lewens vorm, dat hulle iets beteken in hierdie wêreld. Tweede ding wat Paulus uitlig, is hoe leer jy? Jy gaan altyd te doen hê met mense wat wil stry en beklei en vra, omdat hulle wil twis en hulle is altyd beter weterig en nou moet jy versigtig wees. Jy kan nou terug wil beklei, maar dit pas nie. Jy moet eerder vriendelik wees. Dit is wat pas by die boodskap wat jy verkondig. Want vriende, ons doen die werk van die Here. Ons kan nie die Here se werk doen op 'n manier wat nie pas by die Here nie. Ons kan nie sy woord bring op 'n manier wat nie pas by Jesus nie. En een van die goed wat dan goed is om te onthou, is daar's 'n deel van die werk wat ons doen, maar 'n deel wat ons nooit kan doen nie. En dis om mense te oortuig, om mense se harte te verander. Dis net die Here wat mense regtig bekering kan skenk, die vermoë om hulle lewens om te draai en om vry te kom van die strikke van die duiwel wat hulle lewens wil verwoes. Dis net die Here wat daai deel kan doen. En baie keer is ons so angstig om die Here se werk te doen en mense te probeer oortuig dat ons dit doen op 'n manier wat nie pas by die Here se werk nie. Onthou gister, die Here self het vir sy waarheid 'n fondasie gegee. Hy sal sy waarheid verdedig. Ons kan dit net verkondig. Ons kan maar net aankondig, daar is 'n koning. Hy het uit die dood uit opgestaan en dit waarborg nuwe lewe totdat God alles uiteindelik nuut gemaak het. En ek moet sê, as ek terugdink om my lewe, byvoorbeeld oor dit waaroor ons gister gesels het, die opstanding uit die dode, dan onthou ek hoe ek passievol was toe ek ontdek, maar hier is iets wat, ek sou sê, verlore gegaan het in ons geloof, die leer oor die opstanding uit die dode, maar baie keer, het ek met mense geredeneer en selfs beklei en ek het mense probeer oortuig en op die ou en eindelik die werk van die Here op 'n manier gedoen wat nie pas by die Here nie. Ons kan ontspan. Ons kan die waarheid aankondig want die Here is die fondasie van hierdie waarheid. En vriende, die doel is nie dat mense net sekere goed moet weet nie. Die doel is dat hulle iets moet word. Paulus gebruik die beeld van 'n huis met baie voorwerpe. En party voorwerpe is vir eer, dit is mooi en dit dien 'n wonderlike doel. En party voorwerpe
kon maar eindelijk net sowel nie daar gewees het nie. Ons allemaal het al getrek. Elke keer as jy trek, dan besef jy so klomp goed wat ons eindelijk sonder meer kan klaarkom. En is amper asof Paulus sê, mense se lewens is wonderlik kostbaar, beautiful gemaak. Maar mense kan nou besluit, waarvoor gaan hulle lewens gebruik? Vir eer, vir goeie werke in die wêreld, om goed te doen, om die Here se werk te doen, of gaan hulle hierdie wonderlike lewe wat hulle van God afgekry het, al die talente, gaan hulle dit gebruik vir oneer, vir dinge wat eintlik nie saak maak nie. Dit is die doel, en dit is hoekom Timoteus 'n belangrike rol speel in die manier wat hy leer en die manier wat hy leef.